Big Boy was die dominante mannetjie in die omgewing van die Hoedspruit Wildlife Estate en dis makkelijk om te sien hoe hy aan sy naam gekom het. Na een analyse van die patroon van sy kolle, het het gebleik hy is op die Thornybush Natuurreservaat gebore en was gewoond aan safari voertuie. Dis die dat hy so doodluiters tussen die voertuie rondgeloop het.